Ja, Ravi! Ja, Ravi! Seker maak, Ravi. Okay, was seid maar. Really? Kom, Rowan, focus. Ja, focus nou. Kom terug in die game. Ja. Raak Ian. Wat sê jy? Rowan, bly in die game. Kom, Rowan, focus. Dank. Ja, dis beter. Ja, dis goed. Ja, dis mooi. Nou speel jy slimmer, hè? Ja, die koord nie iets nie. Ja, dis goed. Ah, mooi Rowan. 31-26. Bly vergeet nie die shit gedagte. Nee man. O, jy's daar. Ja, dis goed. Kyk. Ja, dis goed. Ja. Ja, dis seker reg. 5 minute terwyl jy jou game. Ja.
dis goed. Mooi. Nou dink jy beter. Ja. Ek en Marius is altyd het al voor. Ja, hy is ook uit. Dit is dom. Dit is groepe van drie, dat is net kom weer geleer. Well done, Max! Ek is baie aan die pool speel nie. Of hy speel ook die enkel sê. Daai kolkop ene, so. O ja, 3.5 bui. Kijk, punt vir punt. Come on, Max, focus! Yes, Max. Go. Ah. Yes, Max. Sorry. Lekker, Rauwe. Ja, gaan, punt vir punt. Mooi. Is daar. Ja, kom. Kijk, kijk. Ja, Rowan. Kom, focus nou. Sorry. Ja. Hier. Ja. Nee. Yes. Zai Rawi, jy het dit. Hoeveel tyd is nog oor? 30 sekondes op die meeste. Yes.